Die commissie vir geslagsgelykheid wil hê sekswerk moet gedekriminaliseer word. Die parlement het dit ook verlede maand bespreek by 'n spesiale beraad. Lorenza Eckhart vertel ons meer. Sekswerk in Suid-Afrika is tans 'n misdaad, maar die ANC het einde verlede jaar 'n beleidsbesluit geneem om dit wettig te verklaar. Indien die regering die proses verder neem, sal ons die eerste land in Afrika wees wat sekswerk wettig verklaar. In Nieu-Seeland is sekswerk sedert 2003 wettig. In Brasilië geniet sekswerkers self sosiale voordele soos staatspensioene. Hoewel sekere kenners argumenteer dat die wettiging van sekswerk nie sekswerkers beskerm nie, maar eerder die eienaars van bordele en sogenaamde pimps bevoordeel, omdat dit hulle van vervolging vrywaar. Liesel Stander van die organisasie Cause for Justice, wat grondwetlike regte bevorder en beskerm, sê sekswerk kan nie as 'n volwaardige beroep beskou word nie. Trouwens, sê Stander, behoort die term prostitusie eerder as sekswerk gebruik te word. Prostitusie is inherent uitbuitend van aard. Mense betree prostitusie as gevolg van haglike sosio-ekonomiese omstandighede. Hulle het dan bitter min oorlewingsopsies en gaan in prostitusie in as 'n noodgedwonge keuse om te oorleef. Prostitusie is nie 'n beroep in aanhalingstekens wat ons kies wanneer ons 'n beter opsie het nie. Prostitusie is 'n menseregte skending. En kan ons iets wat inherente menseregte skending is, iets wat so nou verband hou met fisiese geweld, sielkundige trauma, as 'n werk beskou of dan uitwys vir mense wat sosio-ekonomies kwesbaar is en gemarginaliseer is as 'n goeie opsie, 'n beroep wat hulle kan dan volg om ekonomies te oorleef? Sou prostitusie gedekriminaliseer word, sou dit 'n duidelike boodskap stuur dat menswaardigheid te koop is. Dit sal 'n sosiaal onverantwoordelike boodskap wees in 'n land met verskriklike hoë vlakke van geweld teen vrouens en kinders. Die meeste mense in prostitusie is vroue en kinders, mense wie kwesbaar is. Stander sê dat sekswerkers eerder genoegsame bystand moet kry om sekswerk as beroep te verlaat. Maar Marlies Rigter van die organisasie Sankey Gender Justice sê sekswerk is 'n volwaardige beroep en dat sekswerkers, net soos werkers in enige ander arbeidssektor, sekere regte moet geniet. Ek dink mense wat die kriminalisasie van sekswerk teëstaan, weet dalk nie genoeg van die industrie self nie. En die kriminele reg is 'n besondere stomp instrument om seksuele keuses te probeer reguleer. Baie mense kan baie sterk voel dat sekswerk 'n verkeerde keuse is of 'n sonde is, maar nogtans kan sien dat die kriminele reg van sekswerk moet verwyder word om sekswerkers en ons samelewing veiliger te maak. Rigter sê daar is nagenoeg 150.000 vroulike sekswerkers in Suid-Afrika. Sy sê in Kaapstad is 1/3 van sekswerkers HIV-positief en 2/3 van sekswerkers in Johannesburg is HIV-positief. Rigter voer aan dat indien sekswerk gedekriminaliseer word, sekswerkers toegang sal kry tot beter gesondheidsorg. Katlego Rasebitse van die Sex Workers Education and Advocacy Task Force, oftewel SWET, sê die feit dat sekswerk onwettig is, beteken dat die polisie sekswerkers kan uitbuit, aanrand of selfs verkrag met min tot geen nagevolge. Rasebitse sê dat sekswerkers se kliënte ook deur die polisie geteiken word en dat omkoopgeld dikwels betaal word. Volwaardige erkenning in die reg kan dus beide die kliënt en die sekswerker beskerm. One thing that I want the public to know, né? A sex work, it's not that woman that they see on the street with high heels and mini skirt, red lipstick, that the media has portrayed to them, it's a lie. A sex work, it can be me, it can be you, it can be somebody at the pulpit, it can be somebody next to somebody who's next to the pulpit, it can be a friend of a friend, it can be somebody within their family. Ek verwelkom nou vir Inge Kiene, die adjunkt-redakteur van Rapport. Inge, baie welkom. Is daar enige land wat al vasgestel het wat die beste manier is om sekswerkers te beskerm teen misbruik? Want almal wat nou gepraat het op die pakkie, stem eintlik daaroor saam dat sekswerkers moenie misbruik word.
Ja, ek weet dit hang ook af van wie jy luister. Die interessante ding vir my van hierdie debat is elkeen kom met sy eie navorsing en met sy eie argumente wat baie geldig is en is baie moeilik om te onderskei oor wie is reg en wie is nie reg nie, want ek dink ook baie keer wanneer hierdie navorsing gedoen word, word dit gedoen vanuit een van die twee hoeke waarin hierdie debat gevoer word. Maar daar is genoeg lande wat al sekswerk gedekriminaliseer het. Maar ek dink dit is baie moeilik om dit te vergelyk tussen wat sê nou maar in 'n land soos Nieu-Seeland gebeur met wat in Suid-Afrika gebeur. Want ons weet mos ons het sukkel om goed af te dwing. Nee, ons met ander woorde, as jou doel is vir die dekriminalisering, bloot absoluut om die sekswerkers te beskerm en ons soos jy sê, hulle het beskerming nodig. Dan beteken dit jy moet dit regkry om hulle te registreer. Jy moet byvoorbeeld dit regkry om vir hulle gesondheidsorg of advies of ondersteuning te gee of op watter manier ook al. Maar vergelyk dit nou met sê nou maar hoe ons voedselreëls toepas. Op elke straathoek word daar kos verkoop wat glad nie aan die munisipale gesondheidsregulasies voldoen nie. Jy weet want die regulasies bestaan, maar om dit te polisieer, om dit af te dwing en om mense te kry om daaraan te voldoen, is nie so maklik nie. So dis moeilik om dit te vergelyk met 'n land wat soos Nieu-Seeland byvoorbeeld. Ja, maar dan moet mense tog besluit watter beginsel weeg vir die swaarste. Een van die beginsels sou mense kon argumenteer wat hier ter sprake is, is die een van persoonlike vryheid om te besluit wat jy met jou liggaam doen. Ek bedoel, is die gevaar hier nie tog dat 'n wetgewer vir vroue wil voorsê, vroue wat uit desperaatheid tog besluit om dit te doen of mans, vir hulle wil voorsê om hulle liggame te gebruik. Ja, daar's natuurlik ook mense wat sê hulle besluit nie noodwendig uit desperaatheid nie. Daar's mense wat sê ek kies dit as 'n loopbaan. Ek het toevallig onlangs op kyk net was daar 'n so onderhoud gewees waar 'n sekswerker gesê het, jy weet dit is wat ek graag wil doen. So dit is inderdaad so, maar die probleem met hierdie debat, en hierdie debat is nou al amper ouer as die beroep, jy weet, of is hom net al net so oud as die beroep, nee. Die probleem is, die debat word nooit op 'n totale gelyke vlak gevoer nie. So as jy absoluut onemosioneel en net na die wetlike tegniese ding kyk, sal jy op een manier argumenteer. Maar dan is daar die ander kant van die argument wat 'n morele en 'n meer emosionele debat is. En dis hierdie mense wat sê, dit is 'n keuse wat jy nie kan maak of behoort te maak, omdat dit 'n skadelike keuse is. Soos vir die grondwetlike hof in 2002 bevind het. Maar indien dit baie kortliks, indien dit gedekriminaliseer word, is nie meer 'n misdaad om 'n prostituut te wees of daai dienste te koop nie, dan stel dit tog diegene in die bedryf in staat om polisie toe te gaan wanneer hulle misbruik word. Is dit nie waar nie? Ja, streng gesproke natuurlik as 'n prostituut verkragt word, sou sy kon polisie toe gaan. Die vonnis wat daar is, word nie baie selde toegepas en dit is ook nie so 'n groot vonnis nie. So eintlik as daar 'n geweldige ernstige misdaad teen jou gebeur, staan dit jou waarskynlik kan jy in elk geval waarskynlik by die polisie regkom. Baie dankie. Ek is net na die advertensies terug.